Waterkloof Marina aftreelandgoed in Pretoria. 'N Veilige en ontspanne leefstyl in onstuimige tye. Hier is ongelooflike mooi natuur wat ek en Ria kan saam geniet. Ons stap, ons sit langs die dam, ons kyk na dan die riethaantjies met hulle kleintjies wat uitgebroei het. Ons kyk na die voëls, ons kyk na die mooi plante. Is 'n wonderlike ervaring. En dan gaan eet ek en my vrou uit. Ek hoef nie na 'n restaurant te ry buite Marina nie. Alles is hier. Ons gaan Sondag en ons gaan eet en ons sit lekker daar. Hulle bedien ons soos konings en dit is vir ons fantasties. Maar dadelik tuisgevoel in die nuwe omgewing. Sy het reeds ingeskakel by soveel aktiwiteite. Sy's Pilates klasse toe. Maat nog nooit in haar lewe eers yoga of Pilates gedoen nie en dan die feit dat alles op een perseel is. Sy kan hier sit en sy kan haar hare gaan laat doen. Ons het soveel gemoedsrus. Ons kan veilig gaan slaap in die aand. Ons weet ma is doodreg. Daar's mense om haar. Sy het haar paniekknoppie. Ek het 'n verskriklike rugprobleem. En nou een Sondag het ek net gebel en gesê ek kan nie beweeg nie. En onmiddellik was daar iemand wat na my gekyk het, my help het. Baie aandag gaan loop ek 11 uur hier rond en ek voel veilig. Die sekuriteit sal hierso met hulle karretjie kom ry en ons sal hulle sien, ons met hulle praat en so voort. Dis my plek hierdie. En met die lieflike dam hier en die trabootjies en dit gee so 'n vakansieatmosfeer. Dis so heerlik. Ek sien myself hier. Toe ek hier die eerste keer gekom het, toe raak ek sommer verlief op hierdie plek. Koop, jy kan hier koop van 50 af en ek wil sê doen dit. Waterkloof Marina aftrede was nog nooit beter nie. Vir meer inligting besoek retirenow.co.za.